als een nieuwe schepping. You are seated in heavenly places. Mag hy openbaring vir jou bring, wat het als vir jou, as sy seun, as sy dochter, inhou. En as jy vanoggend hierdie nagmaal gebruik, dat jy vanoggend kan sê, Here, dankie, ek weet, ek is die seun, ek is die dochter, die lewe is in my. Dankie, ek sit in hemelse plekke saam met u. Here, help my om regtig volgens daai skepping te leef. Stop displaying the world's values and cultures. Hy het jou nie geskep om 'n toonbeeld te wees van negativiteit, hopeloosheid, depressie, angs, vrees, wanhoop, verslaan, noem het. Hy het my in jou geroep. En hy het in ons lewe kom plaas. Mag jy vanoggend sy lewe ervaar. Want ons het die nagmaal saam gebruik. Dankie. Amen. Pieter, ek bid dat jy in hierdie week, oor hierdie naweek, so ek gesê, gaan lees weer Efesiërs 2. En in Jesus naam bid ek dat jy nuwe openbaring sal ontvang van wie jy is, wat jou identiteit is. En daar waar jy sit, sluit jou oë. Sê vir hom, Here, dankie. Dankie dat u het my lewend gemaak. Dankie, u het my opgewek saam met Christus. Here, dankie, saam met Christus sit ek in hemelse plek. Dankie Here, dat ek toegang het tot die volheid van die goedheid. En Vader, en ek bid vanoggend vir elkeen wat hier is, elkeen wat luister na hierdie woord. En ek wil lewe en lewe in oorvloed oor elkeen wat spreek. In Jesus naam. En ek wil sê, staan op en leef in die naam van Jesus. Here sê in die nacht waarin hy verraai is, het hy brood geneem en het gebreek. En het gesê, neem eet. Wat my gedagte is. Dat herinnering sal wees wat hy vir my en vir jou gedoen het. Hy sê, deur sy wonde is ons volgend genees. Fisies, psigies, geestelik, elke facet van jou leven, deur die wonde is ek volgend genees. Hy sê net so, ek neem die beker, dit is my bloed, deur sy bloed is ek en jou vanoggend vrygespreek. As gevolg deur sy bloed is ons opgewek. Is ons lewend gemaak saam met Christus. Sit ons in hemelse plekke saam met Christus. Deur sy bloed is ek en jou vanoggend meer as 'n oorwinnaar. Deur sy bloed het ek en jou vanoggend 'n nuwe identiteit. Dankie Here, ek het 'n nuwe bloedlyn. En Here, ons wil die volheid van dit wat U vir ons het, help ons om dit in besit te neem.
En ek wil jou nooi vir oggend, kom deel in hierdie nagmaal. Is nie hierdie kerkse nagmaal, is nie koninkrykslewe se nagmaal nie. Al besoek jy vir oggend, is die Here se nagmaal. Kom neem vir oggend stukkie brood. Wil jy daai stukkie brood sommer net met iemand gaan deel en sê, weet wat, in Christus is jy 'n nuwe skepsel. Jy sit in hemelse plekke en jy het lewe in jou. En Here, dankie dat soos ons hierdie nagmaal gebruik, dat U lewe in en deur ons sal manifesteer, bid ek in Jesus naam. En ek dank U daarvoor. Dankie, Here. Amen. En amen. U is welkom. Kom vorentoe. Kom neem 'n stukkie brood, soos ek sê, as jy iemand anderster saam met wil deel, vat 'n stukkie brood en gaan deel het met iemand. Amen. Dankie. Kom.